Ou JP, vandag gaan ek jou leer golf speel nou maar. Reg om hom, wys my. Sê net eers gou vir my, dat verstaan jy was in jou lewe met wat het jy gesmokkel? Met dwelmsoom. Ek het met tik gesmokkel en met buttons, mandrax. Maar hoe het jy vrygekom? Maklik, ek het die Here aangeneem in my lewe. Vir Jesus Christus. Dis al jy wat jou kan vrymaak. Geen reep kan jou vrymaak nie, geen medikasie kan jou vrymaak nie, geen pille kan jou vrymaak nie. Toe red Jesus jou. Uit my die katte. En jy's nou hier by School of Fire, bekwam jou vir 'n sendeling. Ja. Ja, sendeling vir School of Fire. Vir School of Fire, ja. Ja. En nee JP, dis wonderlik, maar vandag ek het jou nou van Jesus al vertel, maar kom ek vertel jou van golf. OK, hier in die Kalahari speel ons so golf. Sta net so 'n bietjie daar so agter my. Jy moet met jou voete, staan jy langs mekaar, jy vat die druk so, né? Dan staan jy bietjie terug. Jy kry vir jou een hierdie balle kry jy in die duine. As ek 'n groot voor ons loop, daar kry jy die balle. En dan sit jy hom so. OK. En kyk jy waar wil jy hom hê? Kyk jy terug en dan daar gaan hy. Kom na School of Fire. Jesus het jou baie lief.